Goeiedag en weer eens baie welkom bij ons oordenking, ons stilwoord. Ek dink is belangrijk dat ons so in die middel van die week maar by mekaar kom en dit geef ons net daardie oomblik van stilwoord en miskien net weer bewus word en herinnering aan die Here en sy nabyheid. So kom ons raak so oomblikkie stil in gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons ook hiermee herinner word dat U die belangrikste persoon in die heelal, U die belangrikste persoon wat een mens kan ken, dat U ook tyd vir ons maak, vir ons as mense. En Here, ons bid dat U ook dan vir ons sal ontmoet in hierdie oomblik van stil word, dat U ons sal aanraak, en dat U ook U gawes met ons sal deel, Uself. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Dit het amper een slagspreek geword, dit sal ooit weer diezelfde wees nie. Julle het dit ook al gehoor. Een wonder mens, hoeveel het regtig verander. Jy weet, die mens het so gehoop, alles raak net so bietjie stadiger, eenvoudiger, en mens het bewus geword daarvan dat selfs die natuur asem skep met die coronatyd en alles wat stadiger geraak het. Want nou lyk het vir my, het die mense maar soos 'n swemmer wat moeg raak, op die rug gedraai het, so bietjie gefloud, maar nou is ons weer allemaal terug op ons mage en ons swem vir die vaal en ons beer vorentoe en ons gaan aan. Nou, Jesus gebruik sy besoek by sy twee vriendinne Maria en Martha om met ons oor 'n baie belangrike ding te praat. En kom ons lees dan hier uit Lukas 10 van vers 38. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou, Martha, hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder dit U nie dat my suster my alleen laat bedien nie? Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies, en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Wonder mens of die twee susters besef het, hoe belangrik hierdie oomblik is, en eintlik wil een mens sê, hoe belangrik hierdie gas is, wat hulle daar ontvang. Hulle was vriende van die Here Jesus Christus, maar die Here Jesus Christus was die Seun van God. Hy was die koninkryk van die koning van die koninkryk. En hy die koninkryk naby aan hulle gebring. Die Here wou by hulle kuier. En as die Here by die mens kuier, is dit sommer maar net so nie. Dan beteken dit dat die Here homself en sy gawes wie hy is met die mens deel. Op daardie oomblik kom sê die Here vir Martha en Maria, maar julle is die belangrikste mense in my koninkryk. Dit sê die Here vir ons allemaal. En Martha was te besig om die belangrikheid van die oomblik te besef. Dit het by haar verby gegaan. Sy was te besig om te besef wat die belangrikste is, ook vir daardie oomblik. Want Martha was besig om alles reg te kry, en die ete, die kos in die huis, en sy was die regte woelwater gewees. En daar die oomblik gaan by haar verby. Maar Maria het besef,
Maria het aan die Here Jesus se voete gaan sit en sy het sy teenwoordigheid, sy woorde, alles ingedrink. Sy het soos wat ons sou sê aan die Here se lippe gaan. Nou, ek dink ons raak ook soms net te besig om dit wat regtig belangrik is vas te vang en dit te waardeer. Dit is so maklik in 'n mens se besig wees lei ons verhouding met God skade of ons verhouding met mekaar. Mense wat hardloop kan nie bid nie. Mense wat hardloop kan ook nie lief hê nie. Haastige mense verloor wat belangrik is. Nou ervaring het 'n mens geleer dat so maklik lei hierdie dinge skade en wat belangrik is, so ook selfs onsself, ons liggame, ons goeie eetgewoontes, slaapgewoontes, oefeninge. Maar ons verloor mekaar ook in ons huise. Maar ek het ook al geleer dat 'n mens vir die belangrike dinge in jou lewe routine en tyd nodig het, sekere dissiplines. Julle het nie al ervaar dat as 'n ou gaan vakansie hou, dan het hy goeie voornemens, maar wanneer 'n ou nie die jou basiese strukture en routines het nie, dan verwaarloos 'n mens baie maklik ook dan wat belangrik is. Jou stiltyd bly agterwee, goeie eet bly agterwee. Dalk oefen, 'n ou begin baie keer goed oefen in die begin van 'n vakansie, maar aan die einde gaan dit nie meer so goed daarmee nie. En slegte slaapgewoontes en ander gewoontes sluip maar in 'n mens se lewe in. So ons het ook routine nodig en dissipline om tyd te gee aan wat werklik belangrik is, om dit nie te mis nie. Daarom is ek ook so bly dat ons sondagroetines ook nou so op 'n manier in plek kom, ons eredienste op 'n sonoggend. Want dit herinner ons daaraan dat God ook soos by Maria en Martha by 'n mens wil kuier. As die Here by 'n mens kuier, kuier hy nie net nie, dan kom bly hy by jou. Dan wil die Here ook aan ons deel wat werklik waar belangrik en nodig is vir ons. Dan wil hy ons voed met sy woord. Wil hy ook vir ons die ewige lewe gee. Kom ons maak ook tyd vir dit wat regtig belangrik is. Kom ons bid saam. O Here, baie dankie dat U die belangrikste persoon ook vir ons tyd maak. Dat U ook by ons kom woon en met ons kuier en met ons praat. Here, leer ons ook om te luister en te gehoorsaam, om ook te groei in U woord, om gehoorsaam te wees daaraan. Seën dan elkeen van ons en dankie ook dat U ons in U hande hou, in Jesus naam. Amen. 'N geseënde week vir julle ook verder.